Hallo en welkom hier by Farmspace. So, jy trekker wat vuil is of 'n baler of iets in daai koers. Ek is hier by FlowCentric. Ek praat met Moaner van Heerden en met Martin. Hulle gaan my so 'n bietjie verduidelik hierso van hulle kom ons doen met hulle op 'n skoonmaak reeks. Hulle ja, maak enige ding skoon op die einde van die dag. So, ja, ons luister 'n bietjie. Moaner, gaan dit? Ja, goed, dankie, self. Nee, wat doodstil rustig, die dinge hardloop, daarom nie te veel nie. Nee, het dit gereën nou buite, so is goed. Maar dis baggaard, alles is baggaard. Vertel my gou 'n bietjie meer. Oom is hier by FlowCentric en oom hulle verkoop basically, as ek nou hierdie goed so kyk, enige ding om alles skoon te maak. Ja, dis reg. Ons is unieke produkte wat ons nou ingebring het by die maatskappy. En dis van 1 tot 6 produkte wat omtrent alles dek. Nou kom ons begin sommer by hierdie een hier op die punt. Nou hy's 'n ek sien 'n multi-purpose cleaner. Nou verduidelik my gou waar gaan ek hom gebruik? Man, jy gebruik hom enige plek. Jy kan hom enige plek gebruik want hy's 'n waterbasis wat jy 1 tot 3 kan verdun as jy wil. En jy kan hom in gladde areas in waar olie spilletjies gebruik jy hom dan. En dan hy breek basically jou olie en daai goeders af as amper soos wat hulle noem 'n surfactant tipe van. Dis korrek en hy het 'n seep basis binne-in in die ding ingebou. Met ander woorde hy gee jou skuim, hy was hom en hy gee die greaser op hom. Dis 'n all-purpose, ek like hy en hy gee sommer skuim op. En dan die ene hier langsom. Dit is die verdunde ene van hierdie ene op 'n sagte plek waar jy kombuise het en vloere. So dit sal soos jou industriële kombuise, daai tipe van goeders, dit sal maar wees waar hy basis werk. Dis waar jy hom gaan trend gaan gebruik. Of ek kan hom self in die handy in die botteltjie gooi en hom self spuit as dit is. Korrek, ja. En dan hierdie nommer 3. Jou nommer 3 is jou heavy duty. Hy is gemaak om jou toue van by myne kabel skoon te maak. Hy tie grease wat hulle noem. Ja. En ja, hy maak hom skoon en hy het 'n oliebasis. Jy kan hom nie verdun nie. Maar wat ek nou sommer dink rondom hierdie ding nou byvoorbeeld, gaan hy nie my as ek hom iewers op 'n plek gebruik soos 'n baler of 'n stroper daar binnekant, gaan ek nie probleme hê met my verf rondom hom nie. Nee, glad nie. Hy val glad nie jou verf aan nie. Hy is net 'n baas skoonmaak. Hy maak skoon en hy kom afspuit met water. So wat ek dink aan daai stupid plekkies wat jy altyd het met jou baie byvoorbeeld jou bearings en daai tipe van dinge het. Waar jy sukkel om by in te kom. As jy daai ding daarso gaan spuit, jy los hom vir 'n rukkie om spuit hom af met die web gaan hy hom skoon wees. 100%. Ha. Sien wat dit maak vir my sin as hulle sê op daai toue gaan werk. Ek verstaan nou wat hulle bedoel by die toue, selfe tipe van. Want hy is wat sy voordeel is. Hy is 'n oliebasis. So hy los hy maak jou part nie droog nie. Dis wat hulle by die myne wil ook hê. As jy jou kabel klaar skoon gemaak het, het hy oliebasis en alhoewel hy is nie droog nie. Hy het 'n olie laagie wat hy los. Daai is cool. So is nog 'n slim produk ook. En dan hierdie aloe cleaner nommer 4. Dis die aluminium cleaner. Hy word hoofsaaklik gebruik by voertuie, swaar voertuie se diesel tanks en oral waar groot voertuie het twee tankers is almal van aluminium gemaak is, maak hy skoon. Maar jy kan hom ook nie verdun nie, jy moet hom net so aanwend. Maar hy werk soos 'n bom. So jou, ek wil amper sê jou melkbore, daai tipe van ouens of die ouens wat in die diesel game is, wat die diesel verskaf van die ouens. 100%. Daai is nou daai reeks van Magrie daar. Of as jy sommer net die diesel tank op die plaas wil skoonmaak. Dis 100%, ja. En dan hierdie hand cleaner. Man, dis ook 'n unieke produk wat gemaak is dat hy het 'n grit in hom, maar by ander mense, by die ander hand cleaners, droog uit die hand cleaners die mense se hande uit. Nou word hy kry barsies langs jou vingernaels en so aan. So die oues geneig om dan nie 'n hand cleaner weer te gebruik nie en hierdie een maak 'n gee 'n moisture laag wat hy gelos op jou hand, my maak jou hande droog nie. Ja, amper nou sê hy los jou 'n bietjie oil of olie daar die agterkant dat jy op kan. Ja. Baie pragtig. En dan nou hierdie ek sien nou hierdie baby duty bitumen remover. Haal hy die teer van die teerpad af. Nou moet jy hom van die teer van die teerpad af haal, maar sy bitumen remover, hy haal
waar jy basis op die myn gaan en jou baie van die paaie is gespuit met teer op 'n vlakte en dan daai teer haal hy af van jou bakkie af en hy beskadig glad nie jou verf nie. Dis 'n bietjie min, absoluut 'n bietjie min remover. So dit sal nou soos as ek nou kan vat daarso by Katoo daai rooi goeters en al daai van die chassis af en al daai dinge. Ek weet dit draak mos maar redelik nag daar, so jy sal hom afhaal. Nee, dis korrek. Ja. Hy sal hom doen. Waarvoor hy gemaak is. Dis waar. En dan Martin, gee my gou 'n vinnige idee. Ek sê my mic sê net vir jou gee. Gee daarso. Sê net gou vinnig vir my in terme van beskikbaarheid van die produkte en al daai goeders, waar is hulle oral beskikbaar in die land? Hierdie produkte word net deur FlowCentric versprei. So as ons hulle wil koerier, dan met die ou darm sê 3 dae lead time gee vir ons. Hulle is dadelik op bestelling sodra ons 'n purchase order ontvang. Ons het genoeg voorraad. Ons het ons eie depot hier waar ons die multipurpose vermeng. Die res vra so 3 dae lead time. Dan so 'n bietjie tyd nie net oombliklik en dan en dan koerier hulle vir hulle jy sê laai hoeveel jy soek en dan koerier of hulle gaan laai af of wat ook al die geval is. Ons aflewering ingesluit. Ons ry en ons laai oral af. Maar as dit nou kom ons sê baie ver is, dan sal ons 'n lorry reël, koeriers reël en die rekening sal dan. En is landwyd, maak nie saak waar ons is nie. Dis oorsee landwyd aangrensende lande, die hele lot ja. Uitstekend. En hy is nie vlambaar nie, dis nie 'n gevaarlike ding dat hy... Is hy nie vlambaar nie? Ja, die multipurpose. Die multipurpose? Ja, hy is algemeen, hierdie oliebasis brand. Kan ek hom maar in die brand steek? Ja. Ander planne gee jy so. Moaner, ek wil nog 'n laaste ding by hom hoor. Dankie Martin. Dankie. Die, in terme van die pryse, wat kyk ons omtrent prysgewys op hierdie goeders? En ja, as ek gekoppel aan volumes, want dan neem ek aan kom jy daarom redelik bietjie af. Wag, hy is baie bekostigbaar hoor, want dis soos wat jy jou pryse as jy jou prys word baie geheg aan hoeveel jare wat jy bestel. Byvoorbeeld jy 25 liter kan dis ons kleinste verpakking. Dis 25 liter. En dan hy word R19.95 multipurpose. En ek bedoel vir R19.95 liter wat jy kan gebruik. Dit is baie goedkoop. Ek dink dit is aanvaarbaar. Jy vermeng hom natuurlik 1 op 3. Ek wil nou net sê jy kan hom nog 1 op 3 vermeng op die einde van die dag. So, maar ek dink die maklikste is gooi vir die ouens die pryse hier op. Ek kan hulle sommer sien wat hulle is op die einde van die dag. Nou wil ek nou net by my ander ding, laaste dingetjie hoor. Nou All Black ordentlik gesmeer het in die grond, gaan hy ten minste die trui skoon kry. Nee, dis inteendeel wat lekker van hierdie multipurpose is. Gooi jy hom saam met jou wasgoed in en jy mos jou elke persoon het ons maar olie-righeid in jou lyf en hy maak hom skoon, hy was masjien vir jou skoon en hy haal die vuiligheid uit jou teringsstof uit. Awesome. So okay, daai gaan goed werk. Vir my sommer klaar 'n bietjie uitgooi hierso. Is reg, Moaner Martin, baie dankie. Right, so dit is Moaner van Heerden en Martin hierso van FlowCentric. So as jy belangstel, as dit vir hulle nommers hier bo-op, jy hulle 'n likeie gee en dan kan hulle sorg dat die regte skoonmaak ding daar by jou uitkom. So jy dan nie meer verskoning om met vuil goed rond te ry nie. As jy van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.